Ek het oor die laaste 2 weke 2 tomatiekonfyte of bladjange gemaak, gesien wat nou bietjie uitkom daarby. Een is soet en julle sal sien is nou nie die pragtige poskarmenaatjies brokkies van my nie, dis sommer net wat ek oorgehad het. En een is 'n soeterige een, die enetjie. En die ander een is 'n meer buiterige enetjie, maar kom ons praat van 'n soetvlam wat hy het. Jy kan ook sien net so baie mooi soetvlam. En ek het hulle nou die laaste 2 weke gemaak. Hier beide het ek so 'n bietjie meer speserye bygegooi en hulle moes bietjie trek en trou met mekaar. As jy my sosiale media volg, sal jy ook gesien het dat ek praat van tomaties wat ram ontmoet. Nou hier is dit. Kom ons proe 'n bietjie hierso. Hierdie een het al vir so 10 dae gestaan. Dis die soet enetjie wat ek toegehou het net in die yskas. En as jy kyk na sy konsistensie, is dit nogals 'n baie lekker tomatiebladjang as jy dit so wil doen, met allerlei kruie en speserye wat ek daarby gesit het. Onder andere daai wonderlike peper wat hulle wonderpeper noem. En ek gaan hulle nou proe. Die ander een is 'n bietjie meer van 'n vlammerigheid in hom. En ja, jy kan sommer sien, hierso is nog so 'n bietjie rooi chillies by en uiteraard nog 'n klomp ander kruie en speserye wat ek hier bygesit het. Hoofsaaklik is dit wel tamatie wat hierso in is. En dit is die groot, ding wat my gedryf het om bietjie te kyk of ek iets gaan maak. So, ek gaan dit proe en gee vir my ook so 'n bietjie van julle insette as julle wil, wat julle dink sal in so 'n lekker tomatiebladjang kan kom wat jou soetheid en 'n byt kan gee of nie 'n byt kan gee nie, soos vir hierdie een. Ek gaan dit nou proe en dan gaan ek beskryf wat ek proe. Die soet een, eerstens proe ek tamatie, en dan proe ek 'n lekker soet spysgeruik. Amper iets van 'n uie wat inkom en baie lekker soetheid wat daardeur loop. Miskien so 'n bietjie van die spesery van ram wat ek ook daarby gesit het. By die warm een het ek ook ram gaan bysit en ek hou nogals van die idee van daardie diep speserye wat jy proe, wat saam met ram kom. Die Jamaicaanse weet hoe om dit te doen. Die een brand so 'n bietjie meer. En miskien kan 'n mens so 'n bietjie ligter wees op die chillies met 'n volgende batch. Maar ek proe ook 'n baie lekker warm geur wat hier deurkom en veral omdat ek suurlemoen ook bygesit het, proe ek amper 'n marmelade geur. Wat sou jou keuse wees, die soete of die warm een? Comment sommer 'n bietjie daar op my blad vir my.